het dit my so vinnig laat terugdink. Jy weet mos hoe werk dit in 'n huishouding. Jy staan eendag op en jou klerekas voel vir jou deurmekaar en jy besluit dadelik dat dit 'n slag reg gepak moet word. En jy begin dadelik om die bondeltjies te ontbondel en jy sit kouse maats by mekaar en jy pak hemde een kant en vir die kinders jy pak T-shirts een kant en jou PT broekie een kant. Alles sit jy die soorte by mekaar. Maar verbeel jou, terwyl jy so besig is om uit te pak, kom jy daar af op 'n trui wat jy al so lank al gesoek het. Of dalk het jy vergeet van hom. En as jy so regpak, dan sê jy, maar wat is nou daar agter in my kas? Hier lê dan nou 'n papierpakkie. En jy kom af op 'n persent wat daar neergesit is en wat jy heeltemal van vergeet het. Pragtig toegedraai en jou naam staan daarop. Op 'n manier het jy dit die heeltyd misgekyk van die oggend van jou verjaarsdag af. En jy het dit sommer so saam met die sakdoeke en die serpe en die kouse of wat dit ook al mag wees, haastig daar in jou kas geprop. Jy het nie eers geweet, jy het dit nie. Jy kan ook nie regtig onthou wie dit vir jou gegee nie. Maar weet jy broers en susters, op 'n manier is daardie kas ongelukkig soos baie van ons se verhouding met ons Here Jesus Christus. Dis deur mekaar. Al was dit op 'n stadium dalk mooi uitgesorteer en agter mekaar, maar jy weet nie meer presies waar wat is nie. En ergens in hierdie kas, sonder dat jy dit eers geweet het, is daar 'n geskenk van God af, wat jy sommer so saam met die ander goed in die kas ingeprop het. Die boek Efesiërs wys op 'n manier vir Jesus se disippels wat alles in hulle kaste, in hulle geloofskaste gepak is. Dinge waarvan hulle dalk nie eens geweet het nie, of dinge wat hulle tot nou toe nog nooit gebruik het nie. Dit kom pak dinge weer mooi reg, sodat sy disippels die skat van hulle verhouding met God kan herken, maar ook kan gebruik. Hier in Efesiërs 4 praat die Here met elkeen van ons. Efesiërs 4 vertel hoe ons almal een is, deurdat ons dieselfde Gees, dieselfde Here, dieselfde geestelike Vader deel as 'n familie. Maar Efesiërs 4 vertel ook vir ons hoe baie verskillend ons van mekaar is. Elke liewe een van ons het iets baie unieks en kosbaar wat die ander dalk nie het nie. U unieke geestelike gawe. Maar die van u wat bietjie meer lees sal onthou dat die AP Kerk se sendingsbeleid is elkeen oral gestuurde. Elkeen van ons is 'n verloste diensknegt wat gestuur word deur die Here Jesus Christus. En vandag ontdek ons wat 'n gawe is, wanneer dit sal werk en hoekom dit sal werk en of ek dit het of nie. En nou moet jy baie mooi besef, broers en susters, dis nie 'n Herman Kok wat vanoggend vir u dit kom sê nie. Ek gaan dit uit die Bybel vir u aanhaal. Vers 7 staan daar: maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Ek het die nuwe vertaling gaan kyk, daar staan aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Hoor jy mooi? Aan elkeen van ons. Die Griekse woord wat ons in die Afrikaans vertaal met gawe kan net so wel vertaal word met geskenk of persent. Dis iets wat jy met jou verjaarsdag gratis kry van iemand af, sonder dat jy daarvoor vra. So het Jesus ook vir jou, sy disipel of sy volgeling, 'n persent kom gee, sonder dat jy of ek daarvoor gevra het. Daarom noem die Bybel dit 'n genadegawe wat die Here vir jou gee, soos hy wil. Dit is daarom iets wat die disipel wat langs jou sit, nie noodwendig dieselfde as jy het nie.
Dit is 'n vermoë in jou lewe, iets wat jy dalk kan doen, iets waar die Here jou toelaat om bietjie beter in te wees as dalk die ander persoon. En nou sal jy dalk vra, maar watter tipe goed is dit? Vir party is dit gewone goed, soos bloot net om iemand moed in te praat. Jy het dalk die gawe, my broer en my suster, my liewe kind, om vir jou vriend of jou vriendin of jou maatjie, wat nie lekker voel nie, net 'n paar woorde te sê en daardie persoon voel dadelik opgebeur. Op verskillende plekke in die Bybel kry ons van hierdie gawes wat daar gelys word, Efesiërs 4, Romeine 12, 1 Korintiërs 12, 1 Petrus 4, jy kan gerus gaan lees, maar ons sien dat hierdie lysie soms verskil, soms langer en soms korter is. Soms is daar oorvleeling wat plaasvind. Daar is dus nie 'n vaste stel reëls nie. Jou spesifieke gawe is op 'n manier die resultaat van die hele jy. God het elkeen van ons uniek gemaak. So die resultaat van jou uniekheid bring ook jou gawe na vore. Die karakter en die temperament wat God jou gegee het by geboorte en hoe jou lewenservaring jou geskaaf en gevorm het tot nou toe, die pad wat die Here met jou gestap het, dit gee vir jou sekere belangstellings, dit gee vir jou sekere passies, dalk talente, vermoëns, jou beroep, iets wat Christus Jesus in jou lewe vir jou kom inbou het. Jesus het besluit presies wat en hoeveel jy moet kry, waarin dit lê en hoe groot dit moet wees. Dit beteken dat u en ek baie versigtig moet wees om sommer oor onsself of oor mekaar te kla. 'n Disipel se fokus behoort eerder daarop te wees om dit wat jy wel het te gebruik. Jy weet, in die korporatiewe wêreld sê hulle mos, kyk na wat jou sterkpunte is en bou dit uit. Die punt van vers 7 wat die Here vir ons wil sê is, elke disipel het verseker ten minste een gawe in jou lewe, waar die Here jou deur sy genade toelaat om 'n bietjie beter in te wees as ander. Jy het dus gereedskap waarmee jy hom kan dien. Ons sien dit so baie in die vergaderings, dat broer sê, jammer, ek sien nie kans om voorsitter te wees nie. Dan kies ons nou maar iemand anders en dan ontpop daardie persoon in 'n briljante voorsitter, 'n persoon met empatie, met omgee, 'n persoon wat die saak wil dryf. Maar as ons hom soos die Afrikaanse spreekwoord sê, voor die kop kyk, dan het ek dit nooit kon dink dat die persoon dit sou kon doen nie. Elkeen het ten minste een gawe. En dit is jou beginpunt om te verstaan waar en hoe Jesus jou as sy diensknegt wil gebruik, hier binne die AP Kerk Kroonstad, maar ook as 'n verloster, ook as 'n familie, maar ook daar buite in 'n verdwaalde wêreld vir mense wat soekend is na vastigheid in die lewe. Wat verder aanleiding gee is die vraag, wanneer sal dit werk? En dan kom vers 8 en hy verduidelik nou waar hierdie gawes presies vandaan kom, sodat ons kan verstaan hoe dit bedoel is om te werk. Hy sê in vers 8, daarom sê hy, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee. Die nuwe vertaling sê, toe hy na die hoogtes opgevaar het, het hy krygsgevangenes saamgeneem en gawes aan die mense gegee. Nou baie interessant, as mens gaan naslaan oor hierdie, dan gebruik Paulus Psalm 68 hier om te verduidelik waar die gawes vandaan kom. Daar in die Ou Testamentiese tyd het konings van tyd tot tyd mekaar se stede mos aangeval en skatte geroof en groot grondgebied gehad en dit verder vergroot wanneer hulle dan so iemand verower. En na so 'n oorlog het hulle dan baie bly teruggegaan na hulle eie stad toe. Hulle het 'n hele optog gehou deur die hoofstrate. Voor was die koning en sy soldate, dan al die vyande wat gevang is en agter al die buit en die skatte wat hulle gekry het. Die koning het dan van hierdie skatte aan die mense onder sy regering uitgedeel. Sy mense
het die gevolg van sy oorwinning gesmaak deur hierdie geskenke wat hulle ontvang het. Hulle het dit gebruik, belê, spandeer en die koninkryk het floreer. En as ons mooi daaroor dink, my broer en suster, dan is dit op 'n manier wat Jesus se hemelvaart vir ons kom sê en waarom die Heilige Gees uitgestort is. 'n Gewone mens soos ek en jy, wat maar elke dag sukkel met jou normale bestaan, word 'n skerp gereedskapstuk in die hand van ons Here Jesus Christus. Gawes kom van 'n bonatuurlike plek om gewone mense soos ek en jy op 'n bonatuurlike manier te gebruik in diens van ons Here Jesus Christus. Ja, en ek weet, nou dink jy dadelik daar by jouself, wat bedoel Herman nou met bonatuurlik? Jy dink dalk dat jy niks bonatuurliks kan doen nie. Maar ek wil vir elkeen van u sê, van die kleinste tot die grootste, van die jongste tot die oudste. Jy kan. Elke keer, dink net mooi, elke keer wat jy bo jou eie sondige en selfsugtige en selfgerigte natuur uitstyg om in 'n geloofsvertroue iets vir God te doen, is jy mos besig met bonatuurlike dinge, want jy's besig met die dinge van God. Dinge wat nie-Christene nooit sal kan doen nie. Hulle bly slawe van hulle sondige natuur en hulle lewe net vir hulle self. Hulle lewe net vir die dag waarin hulle is. Jy gebruik dus jou geestelike gawe ook as jy 'n doodgewone ding op 'n bo- of 'n buitenatuurlike manier gaan doen. Van die dinge wat genoem word in die lys is byvoorbeeld om te bemoedig. En mense, besef ons in die tyd van ons waarin ons lewe, hoe nodig bemoediging onder mekaar is. Dis om prakties met dinge te kan help. Dis dalk om onderrig te gee, om finansiële bystand te gee, dalk net bloot om bietjie leiding te gee en hulp te verleen. Dit is alles bonatuurlik as jy dit in gehoorsaamheid van die Heilige Gees gebruik en dan het dit ook bonatuurlike uitwerkings. Ek sê so baie vir mense, ek kan jou as hulle met probleme na my toe kom bygesê, ek kan jou ongelukkig nie help nie. Maar die God wat ek aanbid is almagtig en ek weet hy kan. As ek en jy net glo. Hierdie gevolge is soos daardie spreekwoordelike klippie in die dam water. Dit kring net weier en weier uit as wat jy ooit beplan het. 'n Paar weke terug met die verrykingsnaweek het Susan so 'n pragtige voorbeeld gebruik. Sy sê ons is tipies. As ons iets wil aanpak, dan moet dit 100% sukses wees. En as dit nie is nie, dan is dit 'n mislukking. Maar weet jy broers en susters, sal jy onthou aan die begin van die jaar, en ek dink my eerste of my tweede preek maksimum dalk, het ek gesê daar lê 365 geleenthede voor jou. Wat gaan jy daarmee maak? En dieselfde werk met iets wanneer ons dit aanpak. Hoekom wil ons met die eerste probleemslag 100% bereik? As ons elke dag net 1% verbeter op die vorige dag, is ons teen die einde van die jaar by 365% se verbetering. BB, klein Jakobie, nou kan ek hulle naam nie onthou. Hoe eet mense olifant op? Happie vir happie. Dit gaan jou dalk 'n jaar vat, maar jy kan net een happie op 'n slag vat. En dis wat die Here vir ons kom sê. Gebruik dit wat ek vir jou gee, happie vir happie. Van die dinge wat genoem word in die lysie het ek gesê is wat ons betref is normale dinge. Maar wanneer ons dit doen in gehoorsaamheid van die Heilige Gees, is dit bonatuurlike dinge. Maar, en daar is nog altyd 'n maar, as jy dit doen met 'n selfsugtige manier, sodat dit tot jou voordeel moet wees,
sal niemand opgebou word nie. Mens sien dit daar waar almal hulle flou werk, maar dit is vir niemand lekker nie. Die groep is vol spanning en dis konflik wat ontstaan. Nardus en Nelia wat in die bemarking is, julle sal weet waarvan praat ek. Mens werk en jy bly agter op jou begroting en dit voel jy kom nooit voor nie. Almal raak geïrriteerd, almal raak kort van draad. Die baas het druk want ons moet dit maak. Werksgeleenthede kom in die gedrang. Dit laat soms 'n bitter smaak in die mond en dit gaan ook nie ver nie. Later wil niemand eintlik meer daarvan deel wees nie. Ek is seker almal van ons het dit al beleef, nie net hulle wat in die bemarking is nie. Jou gawes sal bonatuurlik werk as jy deur jou Gees se leiding bo jou sondige natuur kan uitstyg en werklik daarmee dien. Want dan sal dit die wêreld verryk. En nou kan jy dalk vra, maar hoekom sal dit werk? Maklik om te sê hierdie goed is so in die Bybel sê so, maar hoekom sal dit werk? En dan sê vers 9 en 10, hy het opgevaar, wat beteken dit anders as hy het ook eers neergedaal in die onderste dele van die aarde. Hy wat neergedaal het is dieselfde as hy wat opgevaar het bokant al die hemele, sodat hy alles tot volheid kan bring. Hoekom het Jesus Christus opgevaar? Sodat alles tot volheid gebring kan word. Mens kan ook daardie vers vertaal uit die Grieks om te sê, om alles wat leeg was, vol te maak. Jesus Christus moes buite die wêreld gaan staan, om van daar af orals en in almal te kon inskyn met sy genade strale. Hy moes weggaan en die wêreld leeglos, om uiteindelik alles vol te kan maak in hom wat Jesus Christus is. Wanneer jy dus gehoorsaam aan die Gees bo jou selfgefokusde instink begin dien met wie jy is en wat jy het, is dit eintlik nie meer jy wat besig is nie, maar dan is dit Jesus Christus wat deur jou werk. Hoekom sal dit werk? Want dis Jesus Christus wat deur jou werk. Dan is jy sy liggaam en as iets dan gebeur, is jy beïndruk deur hom en nie met jouself nie. Jy kyk heel waarskynlik nie so na jouself nie, maar jy het gawes. Jy, en ek wens ek kon nou by Fanie begin en daar agter, Michelle sit in die heel agterste bank, elkeen sy naam noem. Jy het gawes. Sommige meer as ander. Maar met God en sy Gees waarna ons luister, is ons, sê Filippense, tot alles in staat. Ek wil graag afsluit. Dalk, my liewe broer en suster, dalk my liewe jong mens, is dit nodig dat jy 'n kasregpak sessie beplan. Om wie jy is en wat in jou lewe aangaan, 'n bietjie te gaan sit en uitsorteer, om te ontdek wat die Here vir jou gegee het, sonder dat jy dit dalk eers besef. Jy sit nie vanoggend hier omdat jy hier wil wees nie. Jy sit hier omdat die Heilige Gees jou na hierdie gemeente gelei het. Ons is een familie in Christus Jesus, maar ons verskille is vir 'n rede, vir 'n beter diens. Maar sonder elkeen se kas regpak gaan dit nie gebeur nie. Elke disipel van Jesus hier het geskenke wat wag om oopgemaak te word, om bonatuurlik te kan werk. As jy sy Gees en sy leiding volg, sal dit werk. Want dit is eintlik hy wat deur jou werk, ook hier in die AP Kerk Kroonstad. Dan sal nie net ons nie, maar dan sal die Kroonstad gemeenskap, sal God dan meer bewonder en eer, soos wat ons sien wat hy in en deur ons werk.
Ek los hier met 'n vraag. Is jy bereid om gebruik te word? Amen. Kom ons bid saam. Here onsse God, wat 'n wonderlike voorreg om onder die geklank van u woord te kan wees. Wanneer u so hard en duidelik en reguit met elkeen van ons praat oor wat gawes is, wie dit gekry het en hoe dit sal werk. Here, dan staan ons eintlik verbaas om te sien die eenvoud waarin u u woord vir ons gegee het. Dankie Here. Dankie vir u genade, u grootheid, u almag, u liefde in elkeen van ons se lewens. Here, en ek wil nie vanoggend net bid vir ons gemeente nie, ek wil bid vir ons gemeenskap. Dat u elke leraar en herder in hierdie dorp sal gebruik tot opbou en tot uitbou van u koninkryk op aarde. Here, dat ons nie sal steur aan hierdie menslike besluite en dinge, en ons kan maar sommer sê afdwaling wat besig is om plaas te vind nie, maar dat ons 'n soeke sal hê na u suiwer woord. Dankie vir elkeen wat bereid is om op te staan vir u koninkryk. Dra ons gemeente aan u op. Ek dra elke gelowige oor die lengte en die breedte van ons land, oor die lengte en die breedte van die hele wêreld aan u op. Dat u hulle sal bemoedig, dat u hulle sal onderskraag, dat u hulle sal dra. Want Here, ons is besig om moeg en mat te word. Dankie dat ons u ons hemelse Vader kan noem. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.